Sy het my gebel. Gevra om haar daar te kry. Sy was vreemd. Hoe vreemd? Half maniek. Bietjie hysteries. Sy het seker net gekrak onder die druk van alles. Ek het haar jammer gekry. Ek het geen idee waar sy aan is nie. Asseblief. Ek het haar skaars geken. Hoekom sal ek iemand anders se lewe wil oorvat? Ek is fyn met die een wat ek het. Watter ander klere moes ek gedra het? Ek het soms net gepas, dit het sin gemaak. Natuurlik wou ek inpas by die nuwe skool. Natuurlik wou ek. Niemand wil die arme meisie wees vir wie almal lag nie.